Hallo en baie baie welkom by ons oordenkingtyd saam waar ons kyk na die wysheid in Spreuke. Ons trek vandag by hoofstuk 4 vanaf vers 25 tot 27. Hoor gou wat sê hy: kyk reguit vorentoe, bly gefokus op wat voor jou is. Merk jou pad vir jou duidelik af, dan sal jy seker wees waarheen jy gaan. Moenie links of regs van jou koers afwyk nie, bly weg van wat verkeerd is. Nou in hierdie wêreld waarin ek en jy leef, is daar soveel goed wat baie keer ons aandag en fokus steel. Ek dink gou 'n bietjie by jouself, die nuus, die koerantopskrifte, TV, selfone, mense rondom jou wat so baie keer jou besig hou. En hierdie gedeelte kom sê maar in jou lewe moet jy half 'n doelwit vir jouself uitstel. Die doelwit van half om God te kies, om na doelwit toe te werk waar jy God kan eer, mense na jou kan kyk en sê Jesusie, maar daai persoon lewe voluit vir God. En hierdie is die gedeelte in Spreuke sê maar ons moet 'n doel vir onsself uitstel. Ons moet 'n pad kies en ons moet vorentoe werk. Ons moenie laat die wêreld of die duiwel ons aandag kom steel en ons fokus kom steel nie. Ons moenie rondsweef nie. Ons moet staan vir iets. So in jou lewe, staan jy vir iets? Is daar 'n duidelike doel in jou lewe, koers wat jy afbepaal het en gesê het, maar hier's waarvoor ek leef, dis wat ek doen? Of is staan jy vir niks nie? Ek het eendag 'n mooi ding gehoor wat sê as jy staan vir niks, val jy vir alles. En dit is so waar in ons lewens dat ons moet staan vir iets. Ons moet staan vir God om sy koninkryk te laat kom, om mense te laat besef daar is 'n Jesus, daar is 'n Here en hy leef en hy wil 'n verhouding met elkeen hê. In jou lewe, leef jy so? Is daar koers? Is jy reguit op pad soontoe of is daar dinge wat jou fokus en aandag van al hierdie goeters afhaal? Maak vandag weer eens die besluit. Kom op 'n plek waar jy net gaan sê, maar ek gaan gefokus lewe. Ek gaan staan vir iets sodat ek nie kan val vir enige ander ding wat oor my pad kom nie. Kom ons maak hierdie ook ons gebed vandag. Here, so baie dankie Here dat ons net kan besef Here dat U het vir ons elkeen 'n doel op aarde gegee. En die doel is Here sodat ons 'n verhouding met U kan leef en ander mense kan sien wie U is. Maar Here, ek besef soveel keer is daar dinge wat ons fokus en ons aandag kom steel. Here, ek bid dat ons permanent gefokus sal wees. En Here, wanneer ons fokus verloor, Here, dat die Heilige Gees U ons sal help, dat ons net weer op koers kan kom, sodat die mense hier op aarde kan sien wie U is, hoe goed U is en dat U lief is vir ons. Here, dankie vir alles wat U doen in ons lewens. Ons bid dit in die mooiste naam, in die naam van Jesus. Amen en amen. So baie dankie dat jy ingeskakel het vandag. Ek wil jou net weer herinner dat môre is al ons eredienste beskikbaar op ons al ons sosiale spasies op Facebook, op ons website en so meer. Maak seker jy skakel daarin. Baie dankie dat jy ook weer eens vandag ingeskakel het. Tot ons jou weer sien. Goed gaan.